Jy het al gehoor van rasisme, maar ken jy colorism? As slavernij en kolonialisme, if that was the original sin, then this will be its evil heritage. Daar is die geleenthede nie. Die rolle wat geskryf word, word net geskryf met 'n ligte gesig en gedagte. Maar hierdie is Suid-Afrika. Hierdie is Suid-Afrika. En dis 'n hele totale ander ballgame. Dis tussen ons, maandagmiddag 6:30, net hier op Kyknet en Kie.